Inwoners van Piketberg in die Weskaap dreig om die reg in eie hande te neem indien die moordbeskuldigde Richard Smit as deel van sy borgtog voorwaardes in hul gemeenskap vrygelaat word. Die gemeenskap van Strandfontein in Mitchellsplein, waar Smit se broer woon en waar hy voorstel hy tydens die verhoor woon, sê die voormalige polisiebeamptes ook nie daar welkom nie. Hy word daarvan aangekla dat hy sy meisie Natasha Boyse in Januarie van jaar doodgeskiet het. Die saak is tot 17 Mei uitgestel. Richard Smit se borgtogaansoek is weer uitgestel, nadat sy regsverteenwoordiger vir meer tyd gevra het om die getuienis te ontleed. Natasha Boyse se ma is ontevrede oor die saak nou reeds maande lank sleur. Ek voel baie ongelukkig vir die saak wat so uitgereik word en dat het vermist het in my huis van my kind. Ek kan nie hier slaap nie. Wat aanhoorig ek met sy sienkie? Sy sê sy kry ook financieel swaar na haar dochter se moord. Daar is iets van inkomste van my kind af. Ek moet alleen sukkel. Smit se regsverteenwoordiger, William Booth, sê sy kliënt verdien ook gelyke regte. Op die 17e sal ons daardie getuienis klaarmaak. Dan sal ek en die aanklaer die aspekte argumenteer op die feite van die saak as ook die wat die wet sê in verband met borg. Jy weet, my submissie sal wees dat meneer Smit wel vrygelaat word op borg en dan sal die landdros daarna, moontlik nie op dieselfde dag nie, maar natuurlik so gou as moontlik haar uitspraak gee. Die nasionale vervolgingsgesag meen Booth wend om tot vertragingstaktieke, aangesien die staat 'n baie sterk saak teen Smit het, insluitend ooggetuies en kringtelevisie beeldmateriaal van die misdaad.